Hallo Jelle. Jo, ek sê vir hulle, ek is Michelle, vir die wat nie weet nie. Ek kom van Potch af. Voor dit, hierdie week was dit onmenselik koud gewees. I kid you not, dit was maandag minus 8.4. Dit was ridiculous. Nou kom ek hierna toe nou, sê, Anretta is koud. Ek check, ek sien soos 11 en 13, maar ek pak jaste en goeterse en kouse en, maar nou stop hier die vliegtuig hier, en nou kyk ek so by die vliegtuig uit, nou stond nou een goal wat vir die vliegtuig wees, waar moet hy stop, maar sit seker koud, maar kort my aan, ek soos, nee, hier, ek het aan een tas gevat, ek het aan een tas gevat, wat daar was die plekkie, want ek moet hier die jaste en daai dit en alles, en is my so voorrig om hier te wees vanavond. Ek het my boek kry. Is my absolute voorrig om hier te wees. Dis nie my reg nie. Is my voorrig om genooi te word. Want ek dink ons kom so baie keer op 'n plek waar ons we be get kind of entitled oor waar ons dink ons moet wees. En voor ek daar gaan môre aan, moet julle so bietjie inner. OK. Anders loop ek altyd op en af. Môre gaan ek meer deel van my story. Ek wou eers begin vanaand, maar toe sê Anretta, daar's dalk mense wat môre gaan kom wat nie vanaand hier is nie. En dan mis hulle van dit. So ek wil graag. Maar nou leek daar achter, ja, en ek en my man praat al die heel week oor, want sy sê, ek moet ietsie sê vanavond, nee, en ek soos, okay, good, dit gaan soos, ook bits vir ons, een verwelkomingsdingetje wees, nou sien ek die tyd, is soos, like 7 uur, so kwart voor 8, ek soos, oh my head, dit is soos een preektyd, ek nie, wat gaan ek sê, dit is hier werkie vir my nie, en ek en my man praat, ek sê vir my senuwees is gedaan, ek weet nie wat om te doen nie, ek kom hier, ek sê, ek weet nog steeds nie wat om te doen nie, maar die Here doen dit met my, hy los my so tot op die einde, want hy weet, as hy vir my te lang los met die goed, gaan ek aanjaag, so ek leed daar achter, maar ek geef al een thema vir vanavond, ek sê vir, where's the water, waar is die water, want dit is so teenoorgestelde van vanavond, want vanavond is vier, en ek leed daar achter, ek sê, Here, ek weet dat elke liewe vrou wat vanaand hier is, is kosbaar. Dat elke vrou wat vanaand hier sit, het een stikkie seer, wat ergens nog vaststeek. En Paase woord leer ons so mooi dat he came to set the captives free. En al is hier die hele naweek hier, vir een vrou, vlieg ek môre weer. Want elke liewe een wat hier sit, is kosbaar. Is kosbaar. En ek en Eugene praat in die week, en het was rowe paar weke by die Eiberse gewees, en ons praat so, en hy vertel vir my iets wat ek weet nie of ek het gemis het, of wat het ek gedoen nie, maar hy is bezig in Konings en hy lees van Elia en hy lees van die vuur en voor al hierdie goed gebeur het, weet julle, daar was droogte, want kom ek gee bietjie background, ok. Daar was 'n koning, sy naam is Agab, en almal ken die story. Nou Agab, hy het net so effens 'n rugraaitjie gehad, not much, want hy het die vrou gehad, nee, Jezebel. En sy het vir hom geroe. Sy het net precies geweet hoe om te werk met Agab. En jy sien het baie in hedendaagse tye, vooral kerke, waar Jezebel rampant is. Okay? Jezebel is nie noodwendig, is just die geest ingegooi. Dit is nie noodwendig altyd die vrou nie. Dit kan een man ook wees. Hy is nie, he's not gender related, bound, prijs die Heere, kyk, matches. Ek sê vir my kind, is dit bykie baie geel, die 19-jarige een wat swat. Hy sê, ja, maar gaan maar vir goud, so, wat ewer dit beteken, so toe pak ek die geeletjie in.
En my boots, want dis koud by julle. En so Jezebel het net geweet hoe om vir Ahab te manipuleer. Manipulasie, witchcraft. Manipulasie, intimidasie, dominansie is witchcraft. Ons allemaal doen dit. Ons allemaal. Want is daai broek wat in jou kas hang nou nie meer lekker is nie, né? Nee? Gaan staan en sê vir die kas en maak hierdie kas oop. My skat, ek weet net nie meer wat om aan te trek nie, daai broek wil nie werk nie. Hy is net soos like ek vet. Net en hy was net soos hy weet hierdie vrou gaan om al die kante toe die moeilikheid kry. was nie 'n goeie plek vir hierdie dingie, nê? Is soos ja, is hy die moeilikheid? Nee, is hy die moeilikheid. Weet soos en nog voor jy by daai vraag kan kom, dan sê hy, my skat, wil jy nie maar vir jou 'n ander broek gaan koop nie. Nee. Soos, my kar is swaar brandstof. I don't know. Ek weet nie meer nie. Weet my doen dit so. Check hom sy met die een hoog om sy reaksie te kyk. Dis manipulasie. Daar is jy huis toe kom en die kinders het jy die skorrel goed gewas nie en jy het die hele dag gewerk en jy voet in die kas toe en jy gooi goed in dat hulle kan hoor. Dis nie lekker hier waar jy nou is nie. Nee. Dis manipulasie. So almal doen dit. Dis witchcraft. Dis toedraai. Maar Jezebel het die story verstaan. En Ahab sit eendag en hy soek hierdie stuk grond en sy sê vir hom, dis reg my boekie, ek sal dit vir jou sorg. And she kills for that. And she steals for that. Maar intussen is God is nie lekker met die volkie, want hulle jaag aan, hulle bou, Jezebel bou die een toring na die ander en die een afgod na die ander en Ahab is soos 'n klein hondjie net agterna en hy wil die hewels hoor maak en Elia sê vir hulle, tog in 'n droogte kom. Dit sal nie weer reën totdat ek so sê nie. Wat ek nou obviously goed besluit wanneer, maar die awesome deel vir my dit is, en ek kyk hierdie story, en ek, God vat eers vir Elia woestyn toe. God sê vir hom, gaan wag by die spruit krit. Krit beteken cutting away, om weg te sny dit wat seer maak en dit wat bla. En hy stuur hom soen toe, en hy stuur kraaie met vleis en met brood, en hy is by, en Elia is by hierdie broek in Engels, en tot die ding begin opdroog. En toe ek hier instap, is dit wat ek hoor, is Michelle, daar is een woestijn voor jou vanaf. Daar is een woestijn voor jou. En hier is hier so baie van my kinders wat oor hulle self hierdie woestijn gebring het. Maar daar is van my kinders wat ek in hierdie woestijn ingeroep het. In die woestijn ingeroep het, by die sprit kruit, sodat daar a cutting away kan kom. Sodat daar a skoonmaak kan kom. En môre sal ek bietjie meer daar ingaan, maar ek wil gou vir julle lees. En toe ek daar achter leid, toe maak die Here vir my hierdie oop, jammer, ek het a New King James version, weergawe. My man het die 33 vertaling. Ek voel bietjie dom as ek dit lees. As ek soos, ek vertaal nie hierdie wat hy sê nie, ek praat soos, maar ja, dis syne. Maar ek wil gou vir julle lees wat staan nie en was staan in Koning 17 vers 11. And Elijah the Tishbite of the inhabitants of Gilead, blah blah blah, na, waar hy vandaan kom. Then the word of the Lord came to him, saying, get away from here and turn eastward and hide by the brook Cherith, Krit klink het beter, daar is Afrikaans, okay, which flows into the Jordan. And it will be that you shall drink from the brook, and I have commanded the ravens to feed you. So he went and did according to the word of the Lord, for he went and stayed in the brook which flows from the Jordan. The ravens brought him bread and meat in the morning and bread and meat at night, and he drank from the brook. And it happened after a while that the brook dried up because there had been no rain.
En ek sit met die woord en ek gaan lê daar agter. En ek sê, I don't get it. En die Here wys vir my 'n mirage. Nee? Ek weet nie wat 'n mirage in Afrikaans nie. Daai wat in die woestyn dan lyk dit soos water, nê? Nee? En ek sê, Here, hy sê my kinders, kyk en hierdie mirage vas, hierdie skyn water. En ek gaan Google die woord mirage en daar staan it is a place where you think that you see water. A mirage is where the light passes through two layers of air which are at different temperatures. So soos die lig deur beweeg, buig dit. Maar in plaas van om tegnies te raak, dit raak nie die lig kom af, dit raak nie na die grond toe nie. Voordat dit by die grond kom, skyn dit na jou toe. En dit gee vir jou daai effek van twee wêrelde. Waar jy water sien waar daar nie water is nie. En ek sê, Ra. En hy sê vir my, my kinders is daar. Hulle stap in hierdie woestyn. Hierdie woestyn van depressie en hierdie woestyn van angs en honger en swaar kry en moeg wees. Hulle stap op hierdie plek. But they creating an illusion that they are fine. Ek sê, Here, as jy wys my. En ek staan en ek sien dit. Ek sien die illusion van ek is okay. Maar ek is nie. Ek sien die illusion van dinge is okay by die huis. Maar dit is nie. En Here kom wys vir my die seer wat hier sit. Want op die eind van die dag is dit hoekom ons hier is hierdie naweek. Ons is hier, sodat daar hier in jou binnekant, daar waar die seer sit, pa kan kom en kom sê, weet jy wat? Ek gaan vir jou kom regte water gee. Soveel water dat jy dit gaan hoor uit jou binneste uit vloei. Want ons is nie hier vir ons nie. Ons is nie hier vir ons nie. Ons is hier om mekaar te ondersteun. En ek kan sien, hier en daar is daar mense wat op my plek gekom het, waar hulle besef, dat as ek uitreik, dis soos wat jy gesê het, die oomblik as ek uitreik na iemand anders toe, gebeur daar iets hier binne. Gebeur iets hier binne. Because there is a plan and a purpose for your life. Maar ons kan konferensie op konferensie en oggendtee en spreker en goedjies doen en doen en doen en doen elke jaar en onveranderd bly. Onveranderd bly. Want ons het 'n keuse. Jy het ons 'n keuse gegee. Wil jy daar bly? Want jy sien die wêreld buig jou lig. Ek sê, Here, hy sê die wêreld buig my kinders se lig. Behalwe vir omstandighede. Ek leer die mooiste ding die laaste ruk oor obedience. Want die Here het my sê, delayed obedience is disobedience. Here, ek sal môre. Ek sal môre ophou rook, Here. Ek sal môre nicer wees met my kinders. Ek sal môre my lewe omdraai, Here. Jy sien, ons het in hierdie ding verval van ons kom Sondag na Sondag na Sondag en Woensdag na Woensdag na Woensdag, maar hier binne is dit 'n mirage van vals water. As gevolg van 'n stikkende plek wat ons hier binne het. Want ons is vol gate. En die Here kom tap in en dan loop dit uit. En hy tap in en dit loop uit en hy tap in en dit loop uit. En dan
kom jy op 'n plek waar jy op die vloer lê want jy is so stik en jy wonder waar when did this happen? Ek praat gister met iemand en is iemand wat baie naby aan ons is en my man laat weet hulle is besig om te skei. En ek sê, "What?" Hulle is 28 jaar getroud. En sy sê vir my 'n ding wat my binnekant ruk. Sy sê ons het vir 30 jaar aangeploeter. Ek het die kans gesien vir nog 30 jaar. En I'm like, "What?" So sê Adams het somewhere we fell out of love. En my hart breek. Want of 'n kind 6 jaar oud is, en of hy 26 jaar oud is, sy hart is nie laat sy ma en pa moet skei nie. Ek loop in die kerk, en voor ek gaan sit, sê die Here kyk om. En ek kyk om. En hier staan 'n jong man en hy stap, ons ken hom per toeval, en hy stap voorbij, en die trane loop uit sy oë uit, en ek gaan agter toe, en ek sê vir hom, "Hi, wat gaan aan?" Hy's lank, so. Hy sê, "Tannie, my pa het Woensdag uitgetrek. My ma sê, sy kan nie meer nie." En ek hou hierdie groot seun vas en hy snik soos 'n baba. Hy's 19 jaar oud. When? When did you fall out of love? When did you fall out of love? Wanneer het daai illusie van ons huwelik is okay, kom vassteek en dit is wat jy wys. My hart is huwelike, want my hart is kinders. Want die vyand is agter jou kinders aan. Jy moet nie fout maak nie. Ons is nie perfek nie. Ek is nie perfek nie. En ons staan op 'n stadium en Eugene verduidelik vir my die situasie rondom die egskeiding en hy sê vir my, hy het eendag toe hulle nog jong getroud was en hulle kleintjies was babietjies, toe het hulle vreeslik gekeier en die kant daai keer toe en op 'n stadium gaan die mamma en sy sê vir hulle, "Hoor, wil hulle nie net bietjie sagter nie, ek sit met hierdie tweeling en ek slaap nie," en. En haar man snou haar ietsie toe. En Eugene sê, hy onthou dat hy vir hom sê, "Dis die ma van jou kinders met wie jy so praat." En daar val 'n ding in my hart, want wanneer het sy opgehou om sy vrou te wees? Wanneer het sy opgehou om sy vrou te wees en het sy die ma van sy kinders geword? Want mens werk anders met die ma van jou kinders as wat jy met jou vrou werk. En ek weet dat ek weet hier wat ek staan, is die huwelike wat swaar trek. En ek weet die vrouens wat swaar trek, en ek weet die kinders wat hier sit, wat sy ouers deur dieselfde ding gaan. Maar ek weet dat ek weet, dat op 'n stadium met God vir Elia gesê, "Gaan. En gaan roep die reën." Want as jy gaan lees in die begin, voor Elia die reën geroep het, het God vir hom gesê, "Ek wil die reën stuur vir Israel." En dis God se hart vir jou hierdie naweek. Is hy wil vir jou die reën stuur. Hy wil vir jou die reën stuur. As jy hier sit vanaand en jy het besluit, dat weet jy wat, hier is die laaste naweek. Ek gee my huwelik hierdie naweek. Ek kry dit. Ek kry mense wat op die einde van hulle lewe wil kom, wat sê, weet jy wat, as ek huis toe gaan, is dit klaar. Ek vertel vir hulle, laas naweek toe bedien ons in Coldwell, as ek sê, ons is het ek in die Heilige Gees, en ons bedien in Coldwell, en daar sit 'n jong meisie voor my. En ek is besig, maar dis vroeg in die hele ding, en ek sien haar gesig en ek kan sien, ja, hierdie girl wil hier wees nie. Hy skat al so 21. Sy wil alles bol wie hier wees. En Here sê vir my, sê vir haar, sy moet hier wees vandag. En ek sê vir haar,
ek stop alles. Ek sê, die Here sê, moet jy wees vandag, daar's 'n plan met jou lewe. Ek weet jy wil nie wees nie, maar jy moet jy wees. En toe ek by die tamboerijne deels van die oggend kom, en ek vir die eerste tamboerijn, en ek tel hom op, en die Here sê vir my, dis haar tamboerijn. Ek sê, Here. En ek gaan na haar toe, en ek geef haar die tamboerijn, en die tamboerijn, sy woorde was, that I am the God of all flesh, is anything too hard for me. En ek geef haar die tamboerijn, en ek geef haar die woord wat saam met dit gaan, en ek is seker, en ons is klaar en alles, en ek gaan na huis toe, en so, 10 minuut na die tyd, kry ek boodskap op my foon, en sy sê vir my, Tannie, dis ek, Tannie is reg, ek wou nie daar gewees het vandag, ek wou nie daar gewees het nie, ek het laat briefie geskryf, en ek het om tussen my notas ingesit, want as my ma en my oma vandag by die oggendtee was, wil ek einde in my lewe gemaak het. Maar toe sleep my oma my saam. En ek haal al die pad van Botswana tot in Kaap, van Kaapstad tot in Botswana. Want het ek nie geluister wat die gees van God vir my gesê het. En ek gesels nog steeds vir haar in die staf. En ek kan hoor, daar is geen verhouding met haar pa nie. Weet jy waar sy nie, maar hy. Behalwe vir dit, sny sy haarself. Sy is verslaaf, drank, sigarette, pornografie. Sy is 21, sy is 6 jaar lang verslaaf in pornografie. Jy weet nie, of die ou wat langs jou sit vanavond, een mirage vir die wereld wys nie. Van ek is ok, maar ek is hier eindelijk hier. Maar ons is so besig met ons eie goed, dat ons hier by mekaar uitkom. Ek sal morgen een boodskap stuur, jy het hier vandag, want ek val boodskap gesê, gesê my bel en ek het hier nou kracht. En ons weet nie, waardeur die persoon gaan, wat langs ons sit nie. Want elkeen van julle wat hier sit, het 'n plan en 'n roeping. Elkeen van julle. Net ek, daar is niks anders aan my nie. Nothing. Maar elkeen van julle is geroep om 'n verskil te maak daar buite. Want elkeen van julle het 'n seer en elkeen van julle het 'n plek van anointing. Die seerste plek wat jy in jou lewe het, is heel waarskynlik waar jou anointing lê. Want solank as wat die vyand jou daar kan hou, gaan jy nie opstaan nie. Want ek wys vir die wêreld, ek is ok. Ek wys vir die wêreld, ek is ok. En hier is my hart vanavond, hier is net om te sê, kom asseblief môre. Kom asseblief môre. En los jou mirage by die huis. Los die make-up. Los alles by die huis. En kom, rou, en seer, en naak. En kom maak jouself warm by die vuur van God. Kom en kom staan by die vuur van God, dat hy jou kan warm maak van hier binne af. Want dis sy hart. Dis sy hart is dat jy warm moet wees in alles wat jy doen. In everything that you do. En hy vat my gewoon aan die skrif toe, en dis very profound. En dis die laaste eentjie voor ek klaar maak. Daar staan in, ek google sikke snaakse goed, ek is soos, is there a mirage in the Bible? Nee, ek doen dit. Daar is 3 verse. Maar hierdie, is so cool. Is so verbaas, is dit alles in die Bible. En hierdie is my profound. Dit is in Jesaja 35 vers 7, staan daar.
For the water shall burst forth in the wilderness and the streams in the desert. Maar daar staan in vers 7. The parched ground shall become a pool. Onthou, dis hoe dit lyk. Dit lyk soos water. Shall become a pool and the thirsty land springs of water. And the habitation of jackals where each lay. There shall be grass with reeds and rushes. In the King James version staan daar nie jackals nie. Daar staan dragons. So om het vinnig te vertaal in Michelle 4 vers 4, staan hier, dat as jy daar is en jy sien hierdie mirage en jy sien hierdie skyn en jy sien hierdie weerspeeling, wat nie rarig dit is nie, die delusion, die illusion, is daar waar die dragons wegkryp. It is there where the jackals lie. Is daar waar die goed lê wat ons vernietig. Daar stem wat elke môre vir jou sê, is jy goed genoeg nie. Daar stem wat elke oggend vir jou sê, is jy slegte mamma. Jy is slegte vrou. Dit is daar, daai plek, waar ons wegkruip, en waar agter ons staan. En dis my hart, vir vandag. Want jy sien, daar is it all boils down to wat ons sien in die gees en in die vlees. Want die feit waarmee jy tans besig is, is nie 'n vleesding nie. Is 'n geesding. Dis 'n geestelike battle. Want as jy in die spieël kyk, sien jy vlees, maar die feit is hier binne. Die feit is hier binne. En jy kry naderhand nie meer hierdie stem stil nie. Hierdie stem wat vir jou vertel, is nie goed genoeg nie. Maar hier is 'n uitnodiging vanaand. Ek gaan meer van my story deel, vir die wat het al gehoor het. Die Heilige Gees sal het anders vaai, het sal iets niets hoor. Dis nie my journey, dis nie Lazarus wat uit die dood het opstaan nie. Dis die battles wat ek en jy fight elke dag. Pornografie, last, egbreek, verslawing. En moenie dink ek staan nie en ons fight om nie nog steeds nie. Ons doen. En party breek het moeiliker as ander. Maar as jy wil klaarmaak, as jy wil klaarmaak met daai goed, wat 'n illusie in jou lewe is, kom môre aand, môre en besluit, ek maak klaar. This is enough. Sodat die lewende water van Jesus Christus, soos 'n fontein uit jou kan uitspuit, en almal om jou kan nat maak. En dis wie hy is. So hier is 'n uitnodiging van my na jou. Kom môre met 'n hart wat wil klaar maak. 'N hart wat nie omgee as die snot en die trane loop nie. 'N hart wat nie besluit, weet jy wat, ek gaan hier uitstap môre. Dieselfde nie. Because it's a choice. Dit bly jou keuse. Bly jou keuse. Vader, in die naam van Jesus kom ek. En ek kom agter tevore sommer, Here, ek kom bid sommer aan die einde. Ek kom bid, Here, dat die atmosfeer sal begin verander. That there would be a shift in the atmosphere from tonight, Father. Ek bid, Here, dat harte deur die nag aangeraak sal word. Ek bid, Here, vir die vuur van die Heilige Gees om in te kom vandag, môre, Sondag en om alles weg te brand wat nie van U af is nie. Ek bid, Here, dat U 'n muur van vuur om elke een van ons sal sit
en ons mense by die huis. Ek bid, Papa, dat jy 'n veilige atmosfeer sal skep, 'n safe place, sodat ons daai goed kan bring en tot as verbrand, so that we can stand up and rise up as daughters of God. Dogter van die koning. Sonder skyn. Sonder illusion. Ek bid, Here, kom klee hulle oor hierdie naweek in geregtigheid. That your light will shine on them, Father, dat die water deur hulle sal vloei. En dat nie een van hulle dieselfde hier sal uitstap nie. Ek kom eer U, ek kom bid U vir genade. Ons het U so baie, baie lief. So baie, baie lief. We worship you, my King. In Jesus' name. Amen. Okay. As jy wil voete was met op die sok, ja, ek like it always. Excellent. Thanks, Diva. Kom, jy is genoeg bekwame mense met harte vir elkeen wat jy ingestap het. Don't stay the same. Kom. En kom ook skoon en maak klaar. Sy tyd. So that you can see what I see when I stand in front of you. Die plan en die purpose vir jou lewe. En Jesus nou. Amen.